Vandag se top storie is 'n fokus op Heineken Meyer se Springbok bestuurspan. Daar's 20 mense wat nie ooit op 'n veld draf nie, wat 'n ongelooflike groot impak het op die Springbokke se prestasie. SARU, it is the federation that appoint, hire and fire coaches. And I've got no report on my table that says SARU have appointed any coach for the next 4 years. I've got no such report. Yes, there will be a motion. You will reflect on what has happened. Take the positives out of there and go forward. Nou, Mark Alexander gesê daar gaan 'n bietjie huis skoon gemaak word en op hierdie stadium lyk dit asof Fikile Mbalula nog raai speel oor wie die afrigter gaan wees. Kom ons werk op die aanname dat Heineken Meyer voortgaan as Springbok afrigter. Marizaan Kok en Hansjenk, baie dankie dat julle by ons aansluit. Daar's 20 mense hierso waarvan omtrent die helfte administratief en medies betrokke is. So hulle is eintlik maar net daar om seker te maak die spelers is almal fiks genoeg om te speel en dat hulle by die veld opdaag in hulle skoene en hulle truie en hulle broekies daai. Ja. Dis interessant dat optrede almal, al die ander spanne het ook 19, 20, almal het dieselfde hoeveelheid. Dis net die rolle wat verskil. Party van hulle het meer vaardigheidsafrigters, party van hulle het meer skram afrigters dalk. Ons het baie backroom ouens as jy dit so kan stel wat nie heeltemal te doen het met wat op die veld self gebeur nie. Ja, dis interessant. Heineken Meyer is die hoofafrigter en dan het hy 3 ondersteunende hulpafrigters. Maar hulle al 3 het spesialis areas, nê, Heinz? Ek dink dis die probleem ook, Elma. As jy kyk na die Nieu-Seelandse struktuur, is Steve Hansen het 2 gesoute hoofafrigters eintlik as sy hulpafrigters in Wayne Smith en Ian Foster. En ek dink baie keer soms ons oorbeklemtoon eintlik spesialis afrigters dat die spelers heel waarskynlik 'n bietjie later verstrengel raak in wat se kennis hulle moet gebruik. En ek dink baie keer as jy kyk na die Leeu se voorbeeld, Johan Akerman en Swyse de Bruin is eintlik soort van die afrigters in daai span. Swyse de Bruin is 'n guru wat fokus op vaardighede en die agterlyn. Johan Akerman is amper soort van 'n voor speler afrigter ook en dan het jy nou 'n tegniese analis soos JP Ferreira. Ek dink daar's beslis kan jy 'n personeel aanstel wat ek wil amper sê meer veelsuidig is eintlik. En ek sou eintlik baie graag eerder wil sien dat Heineken Meyer hulpafrigters inbring wat eintlik al gesoute hoofafrigters ook was. Ja, dis interessant, nee. Daar's 'n paar konsultante, jy weet Richie Gray, hoe dink jy die Springbokke, jy weet gevaar byvoorbeeld, as ons nou in die Engels woord die breakdown kan gebruik. Ja. Hy's 'n kenner wat ons ingekry het van Skotland. Ek dink hy was die werk wat hy gedoen het, was uitstekend. Ons was baie goed by die afbreekpunte. Ons het nooit daar gesukkel nie. Ons het nie gesukkel nie, regtig die scrums nie. Die lyn staan net teen die All Blacks het dit gesukkel, maar nie die res van die tyd nie. So die ouens wat in beheer was van die vaste fasette, hulle het hulle werk goed gedoen. En tog is jy nie 'n voorstander van voltydse konsultant in die huis. Ek dink nie so nie, Alma, want om eerlik te wees, as jy kyk na 'n ou soos Richie Kry, die afbreekpunt gaan waarskynlik net verander as daar 'n reël verandering is. So as jy 'n ou van die begin van die seisoen of van die begin van die jaar af kry, dan werk hy vir 'n paar weke met die span en daai span pas aan. Daar gaan nie iets fundamenteel tydens die seisoen verander behalwe die uitvoering nie. So ek dink dan as jy 'n gevestigde afbreekpunt benadering het, dan gaan die spelers dit speel en dit uitvoer en as daar dalk 'n haakplek kom, dan bring jy hom net weer in vir 'n week. Dis dieselfde met die scrums ook. So die ding is, daai tipe vaardighede verander nie verskriklik tydens 'n seisoen nie. Dis baie reël gedrewe. So byvoorbeeld as die skeidsregters hulle interpretasie verander by die scrums, dan bring jy ou weer in, maar jy het nie nodig om hom die heeltyd daar te hê. Amper soos wat Eddie Jones kort voor 2007 ingekom het vir 'n korttermyn hoë impak, jy weet, invloed. En jy weet, hy was nie vir die hele 4 jaar termyn daar gewees nie. Kom ons kyk na die afrigtingspan, die nucleus. Ricardo Leipziger, Johan van Graan, John McFarland, Basil is daar wat die kondisionering doen. Sean Roo het op hierdie stadium 'n relatief onduidelike rol. Ons het, jy weet, ons het bespiegel oor presies wat dit behels. Die titel is relatief vaag. Sou jy met so 'n groot kernafrigtingspan voortgaan in die volgende 4 jaar of sou jy dalk veranderinge wou inbring? Ek sou beslis wou verander, maar ek dink die probleem is Heineken Meyer het die persepsie geskep dat hy 'n klomp ja-manne in sy groep het, want Johan van Graan, John McFarland en Ricardo Leipziger het almal hom saamgevolg van die bulle af. En in die geval van John McFarland, hy's 'n gesoute buitelandse afrigter, hy het 'n baie belangrike portefeulje met verdediging. Ek sal verstaan as hy daarso bly.
Johan van Graan word baie hoog geag, maar hy is baie onervare. So ek wonder of hy nie dalk eerder 'n super rugby span dalk nou moet gaan brei en kyk of hy sy vaardighede kan ontwikkel nie. En ek is, om eerlik te wees, is ongelukkig, maar ek is nie heeltemal seker waar pas Ricardo Loubser in die opset nie. So my ideale struktuur sou wees, ek dink ons moet dalk daaraan dink om iemand soos John Plumtree in te bring. Hy is 'n Nieu-Seelander, maar wat baie belangrik is, is hy is vertroud met Suid-Afrika se kultuur. Hy het 6 jaar die haaie afgerig. Hy het 'n klomp Springbokke in sy haaie span gehad. En ek wonder dalk of dit nie dalk 'n bietjie beter is om wetywering amper te hê in jou afrigter opset, jy weet, 'n ou wat dalk Heineke Meyer gaan uitdaag op sekere idees. Yes. En wat interessant is van hoe Nieu-Seeland dit doen, hulle hulp afrigter is amper die een wat reg staan om die leisels oor te neem. Die natuurlike opvolger. Daai natuurlike opvolgerrol. So om iemand te hê wat in 'n bystands afrigter afrigtingsrol funksioneer wat na die tyd, jy weet, kan oorneem as 'n moontlike opvolger. Want so verander die kultuur glad nie. En ons het in die verlede baie gesien, daar was baie Springbokke wat onder 5 of 6 Springbok afrigters in hulle loopbane was en elke keer gepraat het oor hoe moeilik dit was om aan te pas. Ons het ten minste met 4 jaar vir Pieter Villiers en Heineke het ons nie daai probleem gehad nie, maar jy gaan dalk as jy nou sê nou maar net Heineke gaan nie aan nie, dan gaan daar weer 'n verandering wees. Jy wil daai kontinuïteit behou, al is dit hulpafrigter word hoofafrigter, en ek dink dit gaan ook die afrigters beter maak, want hulle gaan weet daar's 'n, om die Engels te gebruik, 'n succession plan. En as hulle wil 'n hoofafrigter van die Bokke word, moet hulle as hulpafrigter begin basies. Baie dankie vir julle insette. Jy kan natuurlik saamgesels, sluit aan by die gesprek. Tweet ons met die hitsmerk Top Stories by Netwerk 24 of e-posnuus by netwerk24.com.